OK, dis nou die seker tyd. Ons beplan nou môre te ry Victoria Wes, slaap op 'n plaas, lekker wild camping. Dan Prieska, Grabies, Pofadder, Springbok, Port Nolloth, Curries, Strandfontein, so gaan ons langs die Weskus af. Nou hier agter my sal jy sien, het ek nou die camper al begin regmaak en pak. Bietjie moeg vandag. Klomp goedjies gedoen wat ons moes doen. Vir julle wys hoe lyk hy. Daar is hy. Hier binne kan die vrieskas. Ons het hom voorin gehad, maar ek het nou besluit om hom terug te sit. En hierso is die power pack, is die geyser. Môre aand stort ons lekker in die bos. So, dis nog 'n avontuur wat wag. Dis koffiemasjien. Hy moet natuurlik in daar, soos mikrogolfie. So nog 'n reisie wat begin verspore. Ook het die pad gevat, 'n grondpad wat loop oor die rand se kant, 'n tweespoorpad wat gaan tot aan die ander kant. Daar was 'n spore lê. Ons beplan om vanaand aan die kant Victoria Wes op 'n plaas te slaap. Maar soos wat dit maar werk, het ek skielik die behoefte gekry om die NG Moedergemeente Kerk in Beaufort Wes te besoek. Dis 'n Vrydagmiddag en alles is gesluit. Maar daar word spesiaal gereël dat die kerk vir my oopgesluit word. Ja, hier so het ek vir die eerste keer en hier wat die behoefte wat ek vandag het. Ja, meneer. Hier was Pinkster nou daai jare toe ek nou so laaitie was. Ja, meneer. Dan sien jy mense wat ou mense en dan bid hulle in Pinkster omtrent. Ek weet nie hoe lank nie. Ja. Jy sit en sit en sit. En hier het ek vir my die eerste keer in my lewe binne in die kerk. Dink ons het die 6de bank van agter af gesit, ek en my pa. Toe staan ek op en bid, toe was ek so lui. Ja, meneer. Ek kon nie sit nie, die Here het my laat opstaan. En vandag ry ek nou hier deur Beaufort Wes en ek het 'n behoefte om weer daar te gaan sit. Dis reg, meneer. So baie, baie dankie. Ek waardeer jou, hoor. Ja, meneer. Predikante, ek is eintlik op soek na 'n domineesbond. Ek onthou toe ek as kind was, het my paale van domineesbond gepraat. Dat ek nou gou kyk hier, so hier begin die kleurfoto's. Begin daarom nou. Dit sal nogal ironies wees as hy nie hier is nie. Ah, hier is hy, Domineesbond. 1968 tot 1972. Ja. Ek ken vir Dominee Meyer ook. 76, ja. Toe was ek nou uit die kerk uit na 'n ander kerk toe. Ey, wat so voorreg is dit hier, né? Sjoe. Daar in die hoek het ek en my pa gesit in sy 80ste verjaarsdag. Laaste keer wat ek saam met hom in die kerk was. Ons het een keer hier so agter in die kerk gesit. Ek en my skoolmaats Jaco Tron en Lennard Leroux. En voor ons het tannie gesit met sulke fyn veertjies in haar hoed. En dan blaas een van ons so en dan waai die veertjies en dan sit 'n giggel ons nou daar en toe die dominee nou sê kom ons bid, toe besluit ek maar ek kan nie meer daar sit nie, ons gaan 'n verleentheid veroorsaak. Toe staan ek op en ek stap af en ek kom sit hier voor. En toe die dominee amen sê, toe Lennard en Jaco besluit maar hulle kom sit ook voor by my. So met ander woorde, toe hy so oë oopmaak, toe sit hier drie nuwe ouetjies hierso. En toe ons uitstap uit die kerk uit, toe was hier 'n onderwyseres in die kerk wat ons gesien het. En natuurlik, aan die einde van die dag het sy vir ons gepreek en gesê, wat vang julle nou aan? Hierso so in die omgewing, julle het seker nou op die video gehoor wat ek vertel het van die man wat vir my oopgesluit het. Hier het ek gesit, saam met my pa, en dis die eerste keer in my lewe, dink ek, wat ek in die openbaar gebid het. En ek deel dit graag met julle. So, dis die moedergemeente Beaufort Wes. Wat 'n pragtige plek. Ek dink dit is tyd dat ek ook nou 'n bietjie hier stil raak. Tot volgende keer. Is dit die theater? Dit is ons theater. Ai man. Besoek ons die Apollo Filmtheater, die enigste van sy soort in Suid-Afrika. Hier is nog die oorspronklike sitplekke en mens kan hierso sien by hierdie, want die Apollo staan bekend as die enigste werkende Art Deco styl theater in Suid-Afrika. En ons gaan wild camping op 'n plaas diskant Victoria Wes. Moet nie die episode mis nie. Jy ruik en ek die kraal mis. Hierdie kan nie oor.